Baie dankie vriende, dit is een voorreg om hier te wees. Dankie ook vir die uitnodiging. Ek het, toe ek volgend op die vliegtuig sit, gedink ek voel nou omtrent soos een leeuw in een kuil vol Daniels, terwyl ek nou van Pretoria afkom. Maar ek wil toch ook die geleentheid gebruik om vir julle te vra, julle moet aan ons dink, daar in die noorde. Dit is ongelooflik warm en ongelooflik droog. Ek dink sondag is een speciale bedag vir reen, bid maar asseblief vir julle broers en sisters in die noorde en val ons op die plase. Heer het gesê, ek het gekom om vir julle die interpretatie te gee. Nou wil ek van die begin sê, daar is nie so iets soos die interpretatie nie, en as julle die verwagting het, dat ek vanoggend vir julle al die antwoorde gaan gee, en al die goed gaan sê wat met die besluit te doen het, dan is julle in vir een baie groot verrassing. Want ons is op een reis, en selfs vanuit die kerkregtelike hoek uit, en vanuit die kerkordese hoek uit, het ons op hierdie stadium dood eenvoudig nie al die antwoorde en al die implikaties van hierdie besluit nie. As julle na die thema kyk, dan is die thema selfde geslag verbintenisse, kerkregtelike en praktiese implikaties. En soos ek gesê het, dis baie maklik om dit te sê, ek kan nie vir julle vanoggend 'n lysie gee van die kerkregtelike implikaties en die praktiese implikaties nie. Wat gaan ek probeer doen? Ek wil 'n kort inleiding gee, waarin ek 'n paar penstrepe wil trek oor die verstaan van kerkreg, want ek dink daar is 'n baie groot misverstand daaroor. Nou wil ek iets sê oor die spanning wat geskep word tussen kerkorde en die Bybel. Daar word ons dikwels gemaak asof ons ouens wat met die kerkorde werk, die ouens met die swart jasse en die groot hoede is, en donker brille wat daar iewers in 'n hoek allerhande goed beplan, terwyl dit verseker nie so behoort te wees nie. Dan gaan ek derdens net vinnig vir julle die besluit van die algemene sinode wys, en vir julle wys wat belangrik is. Punt 4 gaan ons kyk na 'n interpretasie, en ek wil dit baie, baie sterk beklemtoon, dis nie die interpretasie nie, dis 'n interpretasie, wat ek van 'n regsgeleerde vriend gekry het, en dan ten slotte net vinnig iets sê oor die betekenis van die besluit. As ons vra wat is kerkreg, en dis belangrik omdat dit die raam vorm, wat ons moet gebruik wanneer ons na hierdie besluit kyk en oor die algemene besluite van kerkvergaderings kyk, dan wil ek verwys na twee definisies. Die ene is van professor Willie Jonker, wat hy in 1974 geskryf het, toe hy gesê het, kerkreg is 'n wetenskap wat hom besig hou met die bestaanswyse en die inrigting of orde van die kerk van Christus. En het is verskriklik belangrik dat jy dit baie mooi moet kyk en dat jy vir jouself baie mooi moet sê wat precies daar staan. Dit gaan oor 'n wetenskap wat hom besig hou met die bestaanswyse en die inrigting of die orde van die kerk van Christus. Spoelstra het in 89 bietjie verder gegaan en gesê, kerkreg is die teologiese wetenskap wat al die geldende en bindende reëls wat God vir sy kerk gegee het uit die skrif moet opdiep. En as mens hierdie twee definisies wil vereenvoudig na waarmee ons besig is, dan sou ek wou waag om te sê, kerkreg is 'n wetenskap te velde. Dis iets waarmee ons besig is, waarmee ons op reis is in die lewe van elke dag. Hoekom sê ek dit vanoggend vir julle? Want kerkreg vind neerslag in die kerkorde. So die manier waarop ons oor die kerk dink en die manier waarop ons met kerkreg werk, kom op die ouend neer in dit wat ons in die kerkorde skryf. En dis waar die spanning dikwels ontstaan. Ek onthou baie goed by my eerste ringsitting wat ek bygewoon het in my lewe, het my jong jeugkollega vertel van 'n nagmaal wat hulle vir studente op 'n kamp gehou het deur in die berge van Groblersdal. En hy het met groot fanfare vir die hele ring hierdie storie vertel. En toe hy klaar is, toe staan my een ander kollega op en hy vat van die kerkorde en hy stap so na hom toe en hy gooi die kerkorde so voor hom neer en hy sê vir hom, ek wil net vir jou wys hoe lyk 'n kerkorde. Want op daai stadium mag jy dit nie gedoen het nie. En toe gaan hierdie jong kollega van my en hy begin so in sy tas grawe en hy haal die Bybel uit. En hy loop na my kollega toe en hy gooi die Bybel voor hom neer en hy sê vir hom, ek wil net vir jou wys hoe lyk die Bybel. En nou kan julle vir julleself hierdie spanning aanvoel, en julle besef in wat 'n groot moeilikheid ons beland, as ons so met die kerkorde en met kerkreg en met kerklike vergaderingsbesluite aan die een kant werk, en aan die ander kant met die Bybel, asof hierdie twee goed teenoor mekaar staan. En dan skep ons vir ons baie, baie groot moeilikheid. Daarom sê ek hier, die kerkorde mag nooit 'n wetboek naast die skrif wees nie. Dis altyd 'n rigtingpyler na die woord toe, of na die skrif toe, en dan haal ek van Nauta aan wat sê, dat alles moet daartoe leiden, dat God verheerlikt
het ryk van Jesus Christus, sy Zoon bevorderd en zijn kerk gebouwd wordt en van alle ergernisse gesuiverd wordt. En dis die raamwerk, dis die vertrekpunt waarvan ek werk, waarmee ek dink, as ek oor besluite van kerkvergaderings dink en naar die interpretatie daarvan kyk. As ons kyk naar die besluit van die algemene synode, en ek is oortuig julle dat allemaal al baie keer baie goed gelees en bestudeer, dan wil ek nie tyd gebruik om dit vanoggend vir julle te lees nie. Maar die eerste drie punte van die besluit, dink ek, is daar nie vreselik gesprek oor nie. Dis by punt 4, 5 en 6. Waar die groot veranderinge gekom het. En ek gaan dit vir julle lees. Die algemene synode besluit om in die lig van punt 1 hierbo erkenning te gee aan die status van burgerlike verbintenisse van persone van dieselfde geslag, wat gekenmerk word deur liefde en trou, en maak voorsiening dat hierdie verbintenisse deur predikante wat hulle weg oopsien, bevestig kan word. As ons praat oor kerkregtelike implikasies, en dit gaan nie oor die morele sake hierachter nie, dan is dit die eerste groot punt waarna ons sal moet kyk. Punt 5, dieselfde christelik-ethiese waarde, leer en lewe, geld vir die legitimasie van ordening van alle persone. En dan punt 6, die algemene synode erken die diversiteit van beskouwinge oor selfde geslag verbintenisse binnen die NG Kerk en bevestig die reg van kerkrade om hier oor hulle eie standpunte en praktyke te formuleer en te reël. Daarna sal ons moet kyk, want dit het bepaalde kerkregtelike implikasies. Punt 7, die algemene synode bevestig die diskresie van kerkrade om die verskille oor homoseksualiteit in gemeentes te hanteer en versoek hulle om dit in 'n gees van christelike liefde te doen. En dan volg punt 8, punt 9 en punt 10, wat ek nie op hierdie stadium meer oor gaan sê nie. As ons kom by 'n regsvertolking of 'n regsmening van die besluit, dan wil ek die volgende daaroor sê. Natuurlik kan ek nie in 20 minute op al die detail ingaan wat regsgeleerdes hier oor sê nie. Dit is ook so dat daar 'n verskil van mening is. Daar is regsgeleerdes wat meen dat hierdie besluit doodeenvoudig 'n ultra-virus besluit is, omdat hy 'n contradictio in hom het. Nee, wat aan die een kant sê, die algemene synode het 'n beleidsbesluit geneem, maar aan die ander kant gee hulle die reg vir kerkrade. Aan die ander kant is daar regsgeleerdes wat sê, maar die feit dat kerkrade die reg het, is deel van die beleidsbesluit wat geneem is. En dis op hierdie stadium waar ek myself bevind. As hulle kyk, dan begin ek daardeur te sê, predikante en die bevestiging van selfde geslag verbintenisse. Dis 'n vraag wat baie gevra word. Nee, hoe werk hierdie ding nou precies vorentoe? Die besluit sê, dit maak voorsiening dat hierdie verbintenisse, en die vraag is, wat is hierdie verbintenisse? En dan word het soos volg geïnterpreteer, hierdie verbintenisse verwys na burgerlike verbintenisse onder die Civil Union Act en nie na huwelike leidens die wet op huwelike nie. En dis baie belangrik dat ons dit mooi moet verstaan. Dit gaan hier oor twee lisensies, as ek het sommer die eenvoudige taal kan sê. Ons dominees mag nie op hierdie stadium burgerlike verbintenisse voltrek nie. Jy het nie die lisensie om dit te doen nie. En om dit in die toekoms te kan doen, sal die NG Kerk by Binnelandse Sake moet aansoek doen vir dominees, om so 'n lisensie te kan bekom, om sulke huwelike te kan voltrek. Een volgende punt wat in die besluit belangrik is, is spesifiek wat sê deur predikante wat hulle weg oopsien. En dit bring die keuse in vir dominees om te kies, wil ek dit doen of wil ek dit nie doen nie. Maar word allerhande goed gesê dat die grondwet ons gaan dwing en daar 'n klomp goed is wat maak dat dominees nie die keuse gaan hê nie. Hierdie besluit sê uitdruklik daar is 'n keuse ter sprake en predikante gaan doodeenvoudig die keuse kan uitoefen. Wat belangrik is, en ek wil dit vir julle lees soos wat dit hier staan, want dit is wat my regsgeleerde vriend vir my geskryf het. Al het die algemene synode 'n nuwe beleid in sake die moontlike bevestiging van burgerlike verbintenisse aanvaar, is daar gelyktydig aangedui dat dit deel is van dieselfde beleidsverklaring dat predikante die keuse het om die nuwe beleid te volg al dan nie. En dit is belangrik dat ons dit mooi moet verstaan. As deel van die beleid is die keuse ingeskryf. Tweedens, die algemene synode het nie die beleidsbesluit as voorskriftelik of sonder enige opsionele keuses aangebied nie. In hierdie verband het predikante 'n uitdruklike opsie. Dis wat ons kan sê oor punt 4, maar ons moet ook hierdie beginsel deurdra as ons na punt 5 en punt 6 en punt 7 van die besluit kyk. Die beleid is dat daar 'n keuse is en 'n reg is.
As ons aangaan en ons kyk na die reg van kerkrade, dan moet ons dit verstaan in die lig van dit wat ek so pas gesê het. Die besluit sê, die algemene sinode erken die diversiteit van beskouwinge oor selfde geslag verhoudinge binnen die NG Kerk. En is hierdie diversiteit wat hier aangespreek word, wat as het ware die groeibodem word vir die keuse wat kerkrade dan sou hê. Dan gaan ek voort deur te sê, die algemene uitgangspunt is dat die algemene sinode lydens die kerkorde artikel 43.1.1 die taak het om onder andere beleid te formuleer. Op hierdie basis kan dit regtens geargumenteer word dat indien die algemene sinode 'n beleid geformuleer het, dat die taak van die mindere vergaderings insluitende die kerkraad is om daardie besluit uit te voer en die beleid uit te voer en te gehoorsaam. So dit gaan dood eenvoudig daaroor om te sê die algemene sinode het 'n besluit geneem, dis 'n beleidsbesluit en daarom moet kerkrade dit dood eenvoudig uitvoer. As ons verder gaan en ons praat oor die reg van kerkrade en ek gaan nou sê hoekom dit nie so is nie, dan sê hoofstuk 3 van die kerkorde in artikels 18 tot 47 presies hoe vergaderings in die kerk werk. In artikel 27 van die kerkorde word daar aan die kerkraad sekere bevoegdhede verleen wat gaan oor die opsig, die regering en die dissipline in die gemeente. As ons in ag neem dat daar oor bevoegdhede van die ring artikel 31 van die sinode in artikel 35 en oor die algemene sinode in artikel 43 breedvoerig geskryf word, maar dat dieselfde nie van die bevoegdhede van die kerkraad gesê word nie, kan 'n mens moontlik argumenteer dat die kerkraad se bevoegdhede in hierdie verband beperk is. Daar's twee redes waarom dit nie so is nie. Die eerste rede vind ons in bronne buite die kerkorde. Geldnys het in 1951 geskryf oor die regsposisie van die kerkraad, ring en die sinode, en op bladsy 109 stel hy dit baie duidelik, dat 'n kerkraad 'n klomp verskillende verantwoordelikhede het, wat hulle as deel van die plaaslike kerk moet en mag uitvoer. Kleinhan skryf in sy boek Gereformeerde Kerkreg 1985, dat ter uitbreiding van kerkorde artikel 26, daar 'n tiental of 'n klomp bevoegdhede is, waaroor 'n kerkraad beskik. Tweede belangrike rede, die algemene sinode se beleidsverklaring erken die diversiteit van beskouwinge oor selfde geslag verbintenisse. Die regsgevolg hiervan is, dat die beleidsverklaring van die algemene sinode erkenning gee aan die diversiteit. Die besluit moet in sy geheel gelees word. Dis duidelik dat die algemene sinode nie ten doel het of verwag dat hierdie beleid oor selfde geslag verhoudings deur almal noodwendig nagekom of gevolg sal word nie. Die regsbetekenis waaroor dit hier gaan word gebou rondom die woord reg. En as 'n mens dit vertaal, dan beteken dit 'n power, 'n privilege, capable of being enforced, a prerogative, the capacity of asserting a recognized claim. Die beleidsverklaring van die algemene sinode vestig en bevestig in die kerkraad hierdie reg en bevoegdheid. Die besluit gee uitdruklik aan kerkrade die reg en bevoegdheid om die beleidsbesluit te aanvaar of nie te aanvaar nie. En dan maak hier die persoon het vir my die regsinterpretasie gegee die baie belangrike opmerking. Hy sê 'n kerkraad wat gevolglik besluit om nie erkenning te gee aan selfde geslag verhoudinge nie en sake wat daarmee in verband staan, handel nie teenstrydig met die algemene sinode besluit nie, maar juis daarvolgens. En dis belangrik dat ons dit baie mooi reg moet verstaan. Die volgende belangrike woord in die besluit gaan oor die diskresie van kerkrade. In hierdie geval dui die diskresie dat daar binne 'n bepaalde konteks die vryheid is om te kan kies of om na goeddinke op te tree. Die hantering van en implementering van die algemene sinode se besluit sal na goeddinke en aggenome van plaaslike omstandighede in die gees van Christelike liefde moet plaasvind. En dit beteken dat 'n gemeente die reg het en die diskresie het om binne sy eie konteks self te kan besluit hoe hy dit wil en kan hanteer. As ons kyk na die betekenis van die besluit, dan is daar baie vrae wat 'n mens daaroor kan vra. En ek het net so drie vrae wat ek op die tafel sit, wat ek soort antwoorde voorgee.
Eerste vraag is, kan gemeentes die reg hê om self te besluit, as die algemene synode bepaalde beleidsbesluit geneem het? En dis wat ek vir julle wil opsom, sê normaalweg moet 'n mindere vergadering, 'n beleidsbesluit van 'n meerdere vergadering aanvaar en uitvoer. In die huidige geval het kerkrade egter die reg om 'n anders leidende besluit as die algemene synode te neem, juist omdat die algemene synode se beleidsbesluit hulle spesifiek die reg daartoe gee. Hoekom is dit belangrik? As ons sou sê dat dit 'n beleidsbesluit is, dan is die keuse wat kerkrade het deel van die beleidsbesluit. En daarom is my mening, en dis ook die mening wat my geleerde vriend vir my gegee het, dat hierdie besluit nie teenoor mekaar staan soos wat dit geneem is nie. Die volgende vraag, kan 'n gemeente by die besluit van 2007 en 2013 volstaan? Ek sou daarop soos volg wil reageer, indien die kerkraad die 2015 beleidsbesluit van die algemene synode nie aanvaar nie, hulle die reg om dit te doen, sal kerkrade wel moet bevestig wat hulle beleid dan is. En ek dink dis ook 'n belangrike punt wat ons moet verstaan. As 'n kerkraad kies om nie die 2015 besluit te aanvaar nie, dan is die vraag wat is hulle besluit? En daai besluit sal 'n kerkraad dan moet neem. Volgende vraag, kan predikante verplig word om selfde geslag verbintenisse te voltrek? Sê predikante die keuse in gevolge die besluit. Die NG Kerk sal namens diegene wat wil by die staat daarvoor moet aansoek doen vir 'n lisensie om dit wel te kan doen. As ek samenvattend 'n paar opmerkings kan maak oor die betekenis van die besluit. Die eerste belangrike een is daar is 'n verskil van mening oor die betekenis van hierdie besluit van die algemene synode. En daar is 'n verskil van interpretasie. En julle weet almal hoe die reg werk. Totdat dit in 'n hof getoets is of daar 'n baie duidelike uitspraak daaroor gemaak is, gaan hierdie verskil van mening bly voortbestaan. Ek het 'n bepaalde regsmening oor hierdie interpretasie gekry. As jy regtig wou, sou jy waarskynlik 'n ander regsgeleerde kon kry wat vir jou 'n ander interpretasie kon gee. En dit is wat ons op hierdie stadium moet verstaan en moet besef, dat daar nie 'n antwoord of 'n interpretasie is nie. Die volgende punt wat ek noem, sê ek, beleid, maar is niks niets nie. As mense gaan kyk na die geskiedenis van die NG Kerk, dan is daar 'n klomp besluite in die verlede geneem wat op 'n soortgelyke basis gewerk het. Ek noem 'n paar voorbeelde. Amsdrag, so 'n besluit wat geneem is baie lank terug, party van julle sal dit onthou. Dit is daar vir gemeentes of die synode besluit ons skaf dit af, maar gemeentes kon self besluit. Ek het verlede jaar navorsing gedoen oor die katekese materiaal van die NG Kerk. In 1998 het die algemene synode gesê gemeentes, hier's die materiaal wat die NG Kerk gee, maar gemeentes kan self besluit. Oor die liedbundel word daar gesê dat die liedboek die amptelike liedbundel van die NG Kerk is. En dat daar 'n klomp ander musiek ook is, maar as mens gaan kyk wat in gemeentes gebeur, dan sing byna elke gemeente 'n klomp van sy eie liedere. Vrou in die amp is al vanoggend genoem, die hele kwessie van kindernagmaal. Hierdie synode 'n beleidsbesluit geneem, maar aan gemeentes gesê, julle kan self besluit hoe julle dit toepas. Binne die konteks van hierdie besluit sal kerkrade, wat nie die besluit aanvaar nie, wel hulle eie beleidsbesluit moet gaan skryf. Predikante gaan nie keuse hê, hulle sal kan kies. En dan wil ek ten slotte sê, dit gaan op die ou end oor diversiteit en die vraag wat ons met diversiteit in die kerk gaan maak. Koenie praat vanmiddag later daaroor en ek is seker hy gaan vir julle baie goeie inligting gee. Ek het vir hom gesê, hy het my kop oopgemaak toe hy by die 2013 synode na Handelinge 15 verwys het. Toe Paulus en Petrus fundamenteel van mekaar verskil het oor die besnydenis en die doop en hulle op 'n punt gekom het waar hulle in Jerusalem gaan praat het en gesê het, ons erken dat ons van mekaar verskil. Maar wat ons saambind is die feit dat ons deur Jesus Christus uit genade gered is. Die NG Kerk het geskuif en het verander oor die afgelope klompe jare. As jy 40 jaar gelede in 'n NG gemeente hier in die Wes-Kaap ingestap het, het jy 'n vaste liturgie, vaste kleredrag en alles perfek gekry, presies op dieselfde patroon as wat jy dit in die noorde van die land sou kry. Vandag kan jy in die omgewing waar ek werk, na twee ringsgemeentes wat langs mekaar is gaan
en is radikaal verskillend. Ons is divers en hierdie besluit is waarschijnlijk deel van een groter diversiteit in die kerk. Die groot uitdaging is om hoe om dit binnen die raamwerk van ons orde en ons reels te accommoderen. Die groot uitdaging is om niet weg te hardloop nie, maar om juist te sê, kom ons praat met mekaar en kom ons omarm en ons vier ons diversiteit en ons loop die pad saam vorentoe. Baie dankie.